Goeiedag. Dankie dat ek vir 'n paar oomblikke hier by jou kan stil staan en ek groet julle hier uit ons nuwe huis en uit. Ons is so opgewonde. Ons kan nie meer wag nie en vroeg volgende jaar dan kan ons intrek. Daar is net so 'n paar goedjies wat nog moet gebeur. Die argitek moet dit afteken en dit moet by die aktekantoor geregistreer word. Dan kan ons intrek. En dit laat my so dink in die Bybelse tyd, wanneer 'n man verlief geraak het op 'n vrou, dan het hy na die vrou toe gegaan. En as sy die groot antwoord gegee het, ja, sy wil sy vrou word, dan het hulle verloof geraak en dan het hy teruggegaan na sy ouerhuis toe en daar by sy ouerhuis het hy vir hulle 'n huis gaan bou. En dit laat mens so dink aan Johannes 14, waar Jesus sê, ek gaan om vir julle 'n plek voor te berei. En wanneer ek klaar is, dan kom ek om julle te kom haal. En terwyl hy so gebou het, dan was daar 'n verwagting. Hy moet nou vinnig maak, hy moet klaar maak om sy bruid te gaan haal. Nou in daardie tyd was daar nie bouinspekteure en argitekte om seker te maak dat hy bou volgens sy plan nie. Nee, sy pa moes gesê het, ja, die huis is voltooi. En dit laat my so dink aan die Bybel wat vir ons sê, dis net die Vader wat die dag en die datum weet wanneer Jesus ons kom haal. In hierdie tyd is ons besig met 'n Bybelstudie oor die eindtyd en soveel keer kom die vraag net op, wanneer gaan die wegraping plaasvind? En ja, al ken ons die tekens, al kan ons sien die huis is nou dakhoogte en so voorts, is dit net die Vader wat gaan sê, die huis is voltooi, jy kan jou bruid kom haal. En ja, partykeer wonder ons, wanneer gaan die wegraping plaasvind? Want van 'n kind af hoor ons al die boodskap, die wegraping gaan plaasvind, die eindtyd is hier. Maar een ding weet ek verseker, wanneer ek na die tye rondom ons kyk, kan die wegraping vandag gebeur. Alles is gereed. Die vraag is ek gereed vir die wegraping? Is u gereed om saam te gaan? Matteus 25 lees ons van 10 jong dames. 5 was gereed, 5 was onwys gewees. En ek wil jou vandag aanmoedig. Moenie die reis van 'n leeftyd mis nie. Wees gereed. Die wegraping kan vandag plaasvind. Die Here seën vir u. Amen.